baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. As jy op soek is na 'n groot verskeidenheid nuwe voertuie of gebruikte voertuie, kontak die Smith Auto Group in Bloemfontein gerus by 051-411-4870. Ons gaan vandag saam kuier vanuit paar verse in Psalm 139. Vers 13 tot vers 18 om precies te wees. En ons thema waar ons gaan praat vandag is onthou, onthou, onthou. Ja, so dis waar ons vandag gaan praat, maar ek wil iets om net sê baie welkom. Welkom by die program, dankie dat jy ingeskakel is. Lekker dat ons wat allemaal saam weet dat ons met 'n goddelike rede leef, dat ons op hierdie manier so 'n bietjie tyd saam kan spandeer. Nou kom ek lees vir ons die gedeelte, Psalm 139 vers 13 tot vers 18. Daar staan, U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker. Geen been van my was vir U verborge toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie, toe ek aan mekaar geweef is, diep in die moederskoot. U het my al gesien, toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in U boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is U gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal, as ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met U te doen hê. Ja, Psalm 139 vers 18, vers 13 tot vers 18. Nou ons hou ons nou van feesdae, van spesiale dae. Dae soos 'n moedersdag, soos 'n vadersdag. Dis ons nou daai dae wat ons so bietjie stil staan en dankie sê vir 'n mamma in ons lewe, of vir die vrou in my lewe, wat die mamma van my kinders is, of die pa in ons lewe, of die papa van my kinders. Ja, ons hou van sulke kosbare dae. Nou, die een gevaar van sulke dae, is dat ons daai dag vat, dit so uitsonder, so die ma of die vrou in my lewe, of die pa, of die man in my lewe, so bederf, maar die res van die jaar, verniel ek hom, of verniel ek haar, en skeep ek hulle af, en ja, dis vir hulle somme net nie lekker nie, maar daai een dag, dan word hulle op die hande gedra. Die oomblik as ons nie die verhouding wat daar is, deurgaans, die hele jaar, koester nie, dan gaan ons mekaar sê, jong, nee, dan beteken iets soos 'n vadersdag of 'n moedersdag, beteken ons nou dan nou eintlik nie baie nie. Nou, hierdie is nogal belangrik vir ons ook as gelowiges om dit te onthou, want ons het ook mos nou feesdae, ons het mos nou tyd soos 'n adventtyd, wat ons dink en gedenk dat Jesus aarde toe gekom het. Ons het mos nou 'n tyd soos 'n paasfees, waar ons aan Jesus se kruisiging en sy opstanding dink. Ons het mos nou feesdae soos Pinksterfees. Ag, is wonderlik. En ja, natuurlik, elke Sondag die wonder waar ons Jesus se opstanding bly gedenk. Feesdae. Maar die gevaar is dat as ons net vassteek by die feesdae, dan word die wonder van die verhouding nie so gekoesterd soos wat dit moes nie. Net soos met 'n vadersdag of dan 'n moedersdag, jy kan nie net daar by staan en sê, ek bederf die mamma in my lewe, maar die res van die tyd skeep ek haar af nie. Nee, net so kan ons as gelowiges nie net 'n feesdag vier nie, die res van die tyd is dit vir ons, gaan ons maar aan, back to business type van ding nie. As ons regtig die volheid van die verhouding met God wil beleef, dan moet ons coram deo leef. Nou, coram deo is 'n Latynse term wat
letterlik beteken om in God voor God se aangesig te leef of in God se teenwoordigheid te leef. Of die Engels praat van to live in the presence of the Lord. Nou as ons regtig Koram Deo wil leef, as ons die volheid van 'n verhouding met God wil leef, dan moet ons leer om te onthou. Dan gaan jy dadelik vir my vra, ja, wat bedoel jy? Wat beteken dit nou? Dawid help ons nogal in hierdie verse wat ons geleef het, om in die teenwoordigheid van God te leef, maar as bietjie van 'n kant af wat ons dalk nie altyd aan sal dink nie. Hy sê daar's drie onthou goedheid. Daar's drie onthou goedheid wat so deel van ons lewe moet wees, en as ons dit onthou, dan gaan ons verseker in die teenwoordigheid van God leef. Die eerste onthou is ons moet onthou waar ons vandaan kom. Of kan ons sê, ons moet ons herkoms onthou. Ag, ek onthou toe my ma nog geleef het. Ja, dit was wonderlik. My ma het so 'n bietjie dementia gehad, so sy het nie altyd die gesprekke en die geselsse onthou nie. Maar sy ons het natuurlik deur die jare het ons gekuier, maar omdat sy ver van my was, het ons 'n staande afspraak gehad. Elke sonndagmiddag 6:00 dan bel ek haar. En dan as sy het by my broer hulle gebly, dan antwoord my broer en ons gesels bietjie, dan gee my broer die foon vir haar en dan sal sy sê, "Joe Johan, dis lekker om jou stem te hoor. Ag, ek is so bly jy het my onthou." Ek is so bly jy het my onthou. Ek dink dit is nogal 'n vrees vir baie ouers, is dit nie? Dat jy gee jou lewe vir jou kinders en jy offer so baie op, maar dis nie vir jou moeite nie, is vir jou plesier en jy doen so baie vir jou kinders terwyl hulle nou groot word. En dan hoor ons so baie keer dat wanneer kinders groot word dan begin hulle nou maar hulle eie lewe leef en hulle gaan hulle eie gang en hulle begin hulle ouers te vergeet. Hulle vergeet waar hulle vandaan kom. En dit is een groot gevaar. En dit is waar Dawid vir ons leer om te sê, onthou waar jy vandaan kom. Kan ek gou weer vir jou daai vers lees? Hoor net 'n bietjie, hoe staan dit? 1 vers 13. U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Ja, Dawid staan en sê, "Jo, Here, as ek kyk na u skepingswerk, as ek net na myself kyk en ek kyk na u skepingswerk, dan staan ek in verwondering." Nou julle, ons kom af mekaar sê die mens doen nogal wonderlike goed. Die mens het al wonderlike dinge bereik. En van die vroegste tye af, dink maar aan iets soos die piramides daar in Egipte. Dink maar aan die groot muur in China. Dink maar aan die Eiffeltoring. Man, daar's die wonderlikste goed wat die mens al bereik het in ons dag. Ek bedoel, maan toe gaan is nie meer 'n ding nie. Dit is nou al, ons is op pad Mars toe. As jy gaan kyk na die rekenaars en die rekenaarsisteme wat die mense bou en die sagte ware waarmee wie weet wat alles gedoen kan word. Man, die mens het nogal 'n paar dinge wat hulle reg kry. Maar die probleem is dat as ons vir 'n oomblik vergeet wat ons herkoms is. As ons vir 'n oomblik vergeet waar ons vandaan kom, dan val alles in mekaar. Want as ek nie of as die mens nie die Skepper erken nie, dan sit net die helfte van die storie as jy sê, "Ooh, kyk hoe wonderlik is ons," maar die groot ding is kyk hoe wonderlik is ons geskep. Kyk hoe wonderlik is die een wie ons gemaak het. As ons en volgens sy potensiaal leef, dan kan ons dit en dit en dit doen. Die mens is so wonderlik en kosbaar geskep. En weet jy, dit mag ons nooit vergeet nie. Ons mag nooit vergeet hoe wonderlik God vir ons gemaak het nie.
Hier's 'n ding wat vir ons in die 83 vertaling so bietjie kan verbygaan. As ons die 33 vertaling lees van hierdie Psalm, dan sien ons iets raak wat baie interessant is. En ek wil dit graag vir jou lees. Vers 13, want U het my niere gevorm, my in die moeder se skoot geweef. U het my niere gevorm. Ons sien dit nie so lekker raak in vers 13 as ons die 83 vertaling lees nie. So wat gebeur hier? Dawid sê, Here, U het my binnekant ook geskep. Nou moet ons net onthou, in daai tyd was daar mos nou nie ekstra masjiene nie, daar was nie sonaars nie, daar was nie oop hart operasies en al hierdie scopes en goedheid wat hulle vandag doen nie. In daai tyd, dit wat aan jou binnekant aan die gang was verborge. Niemand kon dit sien nie, niemand het geweet wat daar aangaan nie. En dis van daai kant af wat Dawid kom en hy sê, Here, U sien wat ons nie eens kan sien nie. U is alsiende. Here, U weet wat ons nie eens weet nie. U is alwetend. Here, U vorm waar ons nie eens kan bykom nie. U is almagtig. So Dawid kom en hy skryf eintlik oor God se grootheid as skepper, as die almagtige, die alsiende, die alwyse, die alomteenwoordige God. So ek wil vir jou uitdag en ek wil vir jou vra, kyk 'n bietjie na jou liggaam. Weet jy, wie jy is 'n loflied aan God, want jy en ek is wow geskep. Maar ons moet onthou waar ons vandaan kom. Ons moet ons herkoms onthou. Ons moet onthou ons is wie ons is omdat God ons geskep het. Ons mag nooit hierdie herkoms vergeet nie. So dis die eerste ding, ons moet onthou waar ons vandaan kom as ons in die teenwoordigheid van God wil leef. Die tweede onthou wat ons nie moet vergeet nie, is ons moet onthou hoe spesiaal ons geskep is. Nou, jy sal hoor hoe sluit dit nou aan by dat ons nie ons herkoms moet vergeet nie, maar ons moet onthou hoe spesiaal ons geskep is. Ek gesels nou daar met 'n ouer dame wat vir my so 'n bietjie vertel van haar kinders en soos hy vertel, klink dit amper of hierdie kinders die 10de wonder van die wêreld is. Man, hulle is net die mooiste en die sterkste en die slimste en ag, hulle is net te wonderlik vir woorde. Soos wat hierdie mamma vertel, hierdie ouma vertel eintlik. En nou vind ek om 'n draai uit of eintlik moet ek sê ek ken die kinders ook en ja, hulle is wonderlik. Maar hulle is maar gewone mense. Hulle het maar gewone werk en hulle doen maar hulle ding. Hulle is nie multimiljonêrs of hierdie verskriklike slim ouens of hulle is maar gewone mense, gewone hardwerkende mense. Maar in die oë van daai ma is hulle so kosbaar. En toe ek dit hoor, toe dink ek, hoe dink God oor my en oor jou? As God na ons kyk, hoe borrel hy oor my en oor jou as 'n mamma so oor haar kinders borrel? Ek dink sommer net aan 'n gedeelte soos Deuteronomium 32 vers 10 waar God sê, hy praat met Israel, jy is die appel van my oog. Jy is die punt van my hart. Psalm 8, net daai bekende Psalm 8 vers 6 waar God sê deur die pen van Dawid sê jy's net 'n bietjie minder as die hemelse wese. Dis wie jy is. Jy's amper 'n engel. Die grootste vir my natuurlik is Genesis 1 vers 26 waar God sê daai gesprek, God het gesê kom ons maak die mense as ons verteenwoordiger, as ons beeld. So met ander woorde, God sê ek skep jou en jy dra my beeld. So ek en jy moet weet, ons is so spesiaal gemaak omdat ons deur God geskep is. Nou wil ek hier hê ons moet dalk so 'n bietjie eerlik word met mekaar en ja, dalk moet ons onsself bietjie oor die vinger tik. Want weet julle,
Dis net hier waar ons God baie oneer kan aandoen. Ons kan regtig vir God baie oneer bring en jy gaan sê, "O, wat bedoel jy?" Op twee maniere. Aan die een kant is daar mense wat verskriklik baie van onsself dink. Hulle is hoogmoedig en hulle sê, "Kyk wat het ons al bereik en ek is so slim en ek is so sterk en ek het soveel al by mekaar gemaak en al my prestasies. Ek is so wonderlik en ek kyk neer op ander." En weet jy, as dit is wie jy is, wil ek vir jou sê, gaan terug na jou herkoms toe. Meneer, mevrou, as jy dink jy is so wonderlik en jy is beter as ander, dan wil ek vir jou sê, weet jy wat, al het jy 7 doktorsgrade, as dit nie vir God was wat jou geskep het en jou wonderlik geskep het nie, sou jy nie eens geweet het wat 1 plus 1 nie. Alles wat jy kan uitdink is deur God aan jou gegee. Alles wat jy gebou, dalk is jy hierdie wonderlike ingenieur en of hierdie persoon wat enige kar kan regmaak of jy kan die mooiste skilderwerk doen of wat ook al. As dit nie vir God was nie wat vir jou so geskep het nie, dan sou jy nie net 'n stopmannetjie kon teken nie. So jy moet besef hoe wonderlik God jou geskep het. Jy mag nooit te veel van jouself dink asof dit jy is nie. In 'n oogwink kan God dit van jou wegneem. Gaan vra maar vir Nebukadneser in Daniël se tyd. Die tweede manier hoe ons vir God kan oneer aanbring, is as ons na die ander kant toe nie sien hoe goed ons is of hoe wonderlik ons geskep is nie. Met ander woorde, dat jy te min van jouself dink. Een van die groot krisisse is dat ons baie keer onsself vergelyk met ander. En dat ons baie keer dink ons skiet tekort en ons ouer mense sal sê, weet jy, ek het paar dinge in my lewe gedoen, maar nou het ek oud geword en ag nee, wat nou sukkel ek om selfs te loop of kry nie meer lekker gevat nie en ek is nou ek is eintlik oor die muur. Weet jy, jy bring God oneer aan as jy te min van jouself dink. As jy byvoorbeeld gaan en sê, weet jy man, ek is bietjie disleksies, ek kon nie lekker leer op skool nie, of ek sukkel nou op skool, ek is eintlik maar so bietjie, ek is nie baie braait nie. Jy bring God oneer aan, want daar's baie goed wat jy fantasties kan doen. Al wat jy doen is jy gaan kyk na jou eie tekortkominge. Die probleem is dat ons dalk te veel van onsself dink of te min van onsself dink en nie besef hoe spesiaal ons is omdat ons deur God geskep is nie. En dit is so nodig om Koram Deo te leef. As ek eers in God se teenwoordigheid is en verwonderd is oor wie hy geskep het, hoe hy vir my geskep het, eers dan kan ek ook in sy teenwoordigheid, in his presence, kan ons leef. Nou die derde onthou waarvan Dawid vir ons bietjie, of waarmee Dawid vir ons hier help, is dat ons moet onthou dat ons spesiaal moet leef deur volgens God se plan te leef. Kan ek dit weer sê? Ons moet onthou dat ons spesiaal moet leef deur volgens God se plan te leef. Jy sien, ons moenie dink jy gaan nou een oggend, jy gaan nou maar jou eie ding doen en jy gaan nou maar aankarring deur die lewe en jy dink jy is jou eie baas en man, God is nie deel van die prentjie nie en jy is so bietjie van die pad af en jy lewe nie die rede vir jou lewe nie. En een oggend staan jy op en jy sê, "Wow, okay, nou is alles in plek en nou lewe ek volgens God se plan vir my en ek leef my die rede vir my lewe en ek leef hoe spesiaal ek is. Wow, wonderlik." Dit gaan nie so gebeur nie. Jy gaan nie net een oggend opstaan nie. Daarom is dit so belangrik as ek en jy spesiaal wil leef, omdat ons spesiaal is, dan moet ons volgens God se plan vir ons lewe leef. En waar begin jy om volgens God se plan te leef? Jy begin, hoor my bietjie mooi, jy begin deur verantwoordelikheid te vat. Ja, jy begin om verantwoordelikheid te vat. Dis net ons as mense wat deur God geskep is om
werklik te kan redeneer en besluite te kan neem en keuses te kan maak en verantwoordelikheid te kan vat. Dis net ons. En dis wat ons moet doen. As ek sê, maar ek hoor waar ek vandaan kom, God het my geskep en as God skep, dan skep hy wonderlik, so ek is wonderlik geskep, dan moet ek ook sê, goed, God het my vir 'n rede wonderlik geskep. God het my nie net wonderlik geskep nie, maar God het my vir 'n rede wonderlik geskep en ek gaan, omdat ek die potensiaal het, ek gaan die verantwoordelikheid vat om wonderlik te leef volgens God se plan. Ek neem die verantwoordelikheid. Nou gaan jy dalk vir my vra, Johan, maar hoe? Daar sekere dinge waarvoor ons verantwoordelikheid moet vat. Drie dinge, egter. Die eerste ding, ons moet verantwoordelikheid vat om volgens God se wil vir ons te leef, om volgens God se plan vir ons, vir my, vir jou te leef. God se unieke plan vir my en vir jou te leef. Dan gaan baie mense sê, "Jo, okay, dit klink wonderlik, maar hoe? Dit voel vir my God se wil vir my is 'n bietjie 'n diepe geheimenis. Ek weet nie wat nie, hoe nie." Weet jy, as jy verantwoordelikheid neem om volgens God se plan vir jou te leef en jy doen 'n bietjie moeite, dan is dit nie so moeilik om dit God se wil vir jou te ontdek nie. Die eerste ding wat jy net eenvoudig moet doen is, jy moet gaan kyk wie jy geskep is, wie jy reeds geskep is. Met ander woorde, ek moet gaan kyk wat is die gawes wat God reeds vir my gegee het. As God gee ons nou vir my iets met 'n doel, Hy gee ons nou vir my gawes met 'n doel. So as ek wil weet wat is God se plan vir my, gaan kyk wat is die gawes wat hy reeds vir jou gegee het. Gaan kyk nou wat is jou persoonlikheid. Gaan kyk, is jy introvert of 'n extrovert? Is jy taakgedrewe of is jy mensgedrewe? Dit is maniere hoe 'n mens so bietjie jou eie persoonlikheid net so op papier kan sit en sê, okay, ek verstaan nou hoekom is ek bang vir mense of hoekom is ek eerder 1-tot-1 persoon want dis wie ek is of nee, ek is 'n groepsmens, dis wie ek is. So gaan doen moeite, neem verantwoordelikheid om bietjie te ontdek wat jou persoonlikheid is. En dan gaan jy en jy gaan kyk wat is God se roeping vir jou. Nou daaroor kan ons baie lank praat, maar om dit net sommer so vinnig en so op die punt van die ijsberg daaroor aan te raak is, gaan kyk 'n bietjie wat is die goeders wat God hier in jou hart geplaas het wat jou hart vinniger laat klop. As jy dalk, sê nou maar jy is tussen kinders, dan sê jy, dis vir my lekker, of party sal sê, nee, wag, kinders is nie die ding nie, maar ouer mense, as ek met ouer mense, of jy sal ook sê, nee, weet jy, mense is my alright, maar as daar seerkry mense is, as daar aflerk mense is, dan staan my antennes reg op. Of jy sal ook sê, nee, weet jy, dit is nie die ding nie, maar as ek hoor van natuur wat hulp nodig het of wat beskadig word, dan is ek reg. Gaan kyk wat is God se roeping op jou. En dan vat jy hierdie goede, het God se gawes, jou persoonlikheid, God se roeping, en jy gaan daarmee na jou huidige leefwêreld toe en jy vra, hoe leef ek? Wat kan ek doen? Neem verantwoordelikheid. Die derde ding, en ek gaan dit vinnig sê, of die tweede ding wat ek vinnig gaan sê, is wees eg. Aan wie jy geskep is. Moenie ander mense probeer, mag ek sê, kopie nie. Die derde ding is, moenie nooit dink, jy kan dit sonder die Heilige Gees doen nie. Neem verantwoordelikheid om jouself aan die voete van die Heilige Gees te kom neersit en onder beheer van die Gees te leef. Julle, as ons hierdie drie dinge onthou, dan gaan ons baie wonderlik ervaar om Koram Duim te leef. Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.